Goeiemôre, Dok Mat wat praat. Baie keer dan gaan ons donker tye in ons lewens deur en dan sê ons, hoe gaan ek deur hierdie donker tyd kom? Nou wil ek vandag vir u sê, ek lees in die Psalms, Jesus sê, hy sê so baie duidelik in sy woord, hy sê al gaan ek ook deur die dal van donker skaduwee, doodskaduwee. Hy sê nie jy gaan doodgaan nie, hy sê nie jy is in 'n skadu van dood nie. Hy sê hy is die een wat jou sal deurtrek, hy sal jou deurvat, al gaan jy deur. Hy sê jy staan nie stil daar nie, jy gaan deur, hy vat jou reg deur. So as jy bevrees is en bekommernis het oor jou situasie, al gaan jy deur 'n donker tyd, al gaan jy deur donker skadu's, moenie bevrees wees nie. Hy sal jou deurtrek, hy sal jou reg deurvat tot aan die einde. Die Psalms het dit vir ons beloof. Jesus is 'n waarmaker van sy woord en sy woord sal nie ledig terugkeer nie. Koning van alle konings, hy is die een wat verseker jou sal deurtrek tot aan die einde. Herlewingsgroete.